Jag. Hunting. Of soos die Bushmans dit noem. Alright. Boys, jagseisoen begin April en op. Maar die meeste van die ouens weet jy begin baie vroeër. Alright. Jy ek byvoorbeeld begin al Januarie myself opkiet. 'N Ou moet gekamo wees, anders kiet jy kak. Dink jy? Ag jy so jy gaan lekker daar na safari in Eldor toe. Jy kiet vir jou daar met 'n paar stront. Hulle het alles, boys. Hulle het van camo kouse, hoede. Daar's goed teen die mure, bullets, rondtes, patrone. Alles. Alright. En dis wat ek gedoen het. Ek het vir my gaan en ek het vir my gaan opkiet. Want ek is hier vir 'n springbok jag hier by Mega Springbok in die Karoo, boys. Dink jy? So ons gaan nou 'n bietjie gaan, ons gaan 'n bietjie die goed bekruip. Ons gaan dinge regkry. Alright. Nou boys, die ouens van jag praat van die 5 of 6 S'e, ons weet nog nie, en die M. Okay. Structure. Silence. Hoor my jou. Die ding is in die oggend. Vir een of ander rede moet jy altyd so sag praat met mekaar. Vir alles hey, goed. Wat is my? Wat is? Dis. Môre. Shit, fuck. Straight lines. Shit. Ja, hier's bokke boys. Hier's bokke. Imitation. Mind over matter. Boys, hierdie fokke jag is nie jou maatie. Alright. Ouens dink is mos 'n dieretuin, die bokke kom na jou toe. Jy moet hulle gaan soek, jy moet hulle gaan haal. Weet nie. Dis taf. Dis nie vir sissies nie, boys. Daai lot 5S en M is een van die hoekstene van hoe om die dier te gaan kry in sy habitat, een te word met die samelewing en met die omgewing en om te dood. Alright boys, nou is ons gekiet. Hy spring ook gaan my vir 'n fokkie op hy bakkie sien nie. Dink jy? Altyd lekker running shoes. Jy weet nooit jy kakspaat en daar's 'n predator en jy moet bietjie wegkom nie. Alright. So dis die ding boys. So kom ons gaan gear op en ons gaan jag 'n paar springbokke. Alright. Right, gaan terug, hulle staan aan die hoek onder. En accuracy. Vergeet dit kom. Dit is eintlik die belangrikste. Alraai. Jy moet vertroue kry in jou wapen. Wees saam met jou wapen, jy is een. Sodra jy in die snelle raak is jy een. En jy gee uiting tot die ding wat jy gaan dood. Alraai. Alraai. So boys, op die ouene van die dag gaan oor 'n paar goed. Dink jy? As jy jag, onthou. Die afstand plus 60 meter. Dink jy? Dis hunting, boys. Dis jag. As dit 'n fok op is, dan is dit of die wind of die loop of die pH se skuld. Alright. Solank as wat alles goed gaan en dinge loop mooi en wat ook al daarna gebeur, Nesquik ons. We bly by on the fucking bunny. Al vat hy. Lisa Dojo 100 megapixel. Hoor gij, kom ons sit hem hier zo in jou voorzak.
Hy het nie fucking pyn, hy het nie pyn nie. Maak op. Hy dingetjie is gebore om 'n fucking model te wees. Kyk.